Ok, so, rig jou lewe in volgens, ok, so ons het gesê, rig jou lewe in volgens, gebed, jylle moet saam sê, jylle het nie neergeskryf nie, rig jou lewe in volgens, gebed, die woord, gemeente, ok, die laaste een is die koninkryk, ek moet sê, elke keer as ek omskryf, voel ek willig daarin sit, hoor, maar dis nie reg, nou, kom nie gee nie, ok, ek en jy moet ons lewe inrig volgens die koninkryk, in Romeine 14 vers 17, skryf Paulus, hy sê die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink, nie? Met alle woorde oor julle ouens, weet, ons moet verstaan die Heilige Gees het 'n groter agenda as dit wat ek en jy net hier om ons tas in kan sien en doen. Die algemene lewe, dis 'n groter ding. So die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink, nie? Want dis waar die mense die hele tyd kla, moenie dit eet nie, moenie dit drink nie, moenie daai nie, maar gehoorsaamheid aan God, vrede, vreugde wat die Heilige Gees in ons lewe gee. En dis presies wat ons ook moet bid. Jesus leer ons om te bid. Wanneer jy bid, sê dan, Vader, laat die naam geheilig word en laat die koninkryk kom. Wat ek en jy hier doen in hierdie gemeente, en dit tel vir die ander gemeentes ook, wat ek en jy hier doen, maak saak. Dit maak 'n verskil. Ons doen dit nie op eie initiatief nie, ons doen dit omdat die Heilige Gees ons trek en lei. En dit is hoekom ons die dinge sien wat om ons gebeur. Ons sien mense kom tot bekering. Ons sien mense se lewens verander. Ons sien dit. En dis nie net daar buite nie, ons sien dit hier gebeur. Ons sien dit in ander gemeentes ook. En dis eintlik 'n wonderlike tyd om te lewe. Is 'n wonderlike tyd om sensitief te wees en wakker te wees vir die werk van die Here, want ons is deel van God se koninkryk. Nou, ek wil net God se koninkryk vinnig opdeel vir julle. Maar voor ek dit doen, moet jou herinner wat ek en jy hier doen het ewigheidswaarde. Jy praat met iemand oor Jesus, 'n ander ou praat met iemand oor Jesus, 'n ander ou vat daai ou en daai ou gee sy hart vir die Here. Môre oor môre het daai ou sy gawes uitgeen, hy het 'n impak op iemand anders en dis hoe dit gekom het waar ons is vandag. Iemand anders was getrou en dis hoekom ek en jy hier is en nou is dit ons beurt om getrou te wees, om te besef elke ding wat ek en jy doen vir die Here het ewigheidswaarde. Ek en jy moet in God se plan, in God se doel ingeprop wees sodat ons sy werk kan doen. OK. Basiese betekenis van koninkryk, want ons praat nou daar, wat beteken dit as ek lewe vir God se koninkryk? Wel, eerstens, God se koninkryk behels sy grondgebied. Nou, as ons kyk na hierdie aarde, dan is daar maar baie verlorendheid. Jy kan sien, meeste mense dien nie die Here. En daar's mense wat sê hulle is Christen, hulle dien glad nie die Here nie. Dis die God se grondgebied. Maar hier is daar ander reëls en dit is die tweede kant, God se heerskappy. Ek moet 'n keuse maak, stel ek myself onder God se heerskappy, of wil ek my eie agenda doen? Wil ek my eie pad volg? Dis 'n keuse wat ek moet maak, of ek staan onder sy heerskappy, of ek doen nie, of ek is deel van sy koninkryk, of ek is nie. Dan, God se mense, ek en jy is God se gesante, ons is sy ambassadeurs, ons is deel van sy koninkryk, en dan kom ek by die laaste deel, waarin ons allemaal uitsien, God se koninkryk behels die hemel, dis waarin ons op pad is. En dit is gevolg van die mooie belofte wat ek en jy het in die Here Jesus, dat ons kan hemel toe gaan en dat ons gered kan word, wat ons 'n boodskap het om te vertel daar buite. Amen. Ek sluit af met hierdie laaste gedagte, om dit op te som, en dan gaan ons saam sing. Wil jy 'n geesvervulde lewe leef? Dalk sit jy vanoggend hier en sê, Johan, ek sien dit net nie, maar begin hier, soek God se agenda in jou lewe. Soek dit onvoorwaardelik. Begin om jou lewe in te rig, om ernstig te raak oor gebed. Peer, hulle skep baie geneenthede donderdag aand om saam te bid. As jy 'n kaartjie invul en sê ek wil saam bid donderdag aand van 8:30 tot 9:15, dan sal ek die detail deurgee vir Peer en hy sal jou opsit. Maar kom ons raak ernstig oor gebed. Kom ons raak ernstig oor die woord. Kom ons wees 'n gemeente wat nie onderhandel oor die woord nie. Kom sit jou hande en jou voete op die tafel vir die Here. Onthou, dis nie 'n emosie nie, dis nie 'n gevoel nie. Dis iets wat ek sien verander in my lewe. En dan, kom ons rig ons lewens in vir die koninkryk. Vriende, hierdie is nie vreemde goed nie. Ek weet of julle saamstem. Hierdie is goed wat ons weet, nê? Ons weet dit. Dis wat dit beteken om 'n geesvervulde lewe.